Die diagram toon 'n stroomdraande geleier wat in 'n uniforme magneetveld lê wat na regs wys. Die stroom vloei in die bladsy in. Nou streng tegnies is dit nie nodig om vir jou te sê dat stroom in die bladsy invloei nie, want daardie kruisie sê reeds vir jou die stroom vloei in die skerm in. Watter een van die volgende pyle toon die rigting van die krag wat deur die geleier ondervind word as gevolg van die magneetveld? Die korrekte antwoord is C. Om hierdie vraag te beantwoord, maak ons gebruik van Fleming se linkerhandreël. Onthou, motors linkerhandreël, generators regterhandreël. Nou, vat jou linkerhand en dan wys jy jou middelvinger in die skerm in. So die enigste manier hoe jy dit gaan regkry is om basies jou palm weg van jou te wys en jou duim gaan dan afwaarts wys. So jou middelvinger is in die skerm in en dan sal jy sien jou wysvinger is die rigting van die magneetveld en die wysvinger is na regs. En dan sal jy sien jou duim wys afwaarts. So die krag wat ervaar word is afwaarts. Die korrekte antwoord is dus C, afwaarts.